Welkom by CMH. My naam is JC en kom loer 'n bietjie saam met my na hierdie pragtstuk van 'n teleskoop. My nuuskierigheid het my nou nie toegelaat om langer hier weg te bly nie en so ek wil sommer net soos wat ek deur die teleskoop kyk hierdie gedagtes met jou deel. Hier is die nuweling in die ZCO Tactical Long Range reeks, die lang verwagte 8 tot 40 vergroting weergawe van hom, so 'n teleskoop wat ekstra klem lê op hoër vergroting. En dan uit die aard van die saak uit, ZCO teleskope is opties fenomenaal goed, maar ek weet nie wat die ontwikkelingsspan met die ouetjie gedoen het nie, van dit is astronomies goed. Optiese ontwerp wat addisionele klem lê nie net op vergroting nie, maar ook op verbeterde resolusie. So jou oog se vermoë om details uit die beeld uit te trek is verhoog met hierdie ouetjie en so, jy weet, die mense wat uiteraard dan nou, kom ons noem maar die optiese konnoisseurs daar buite, sal byvoorbeeld sukkel om 'n teleskoop beter as hierdie ouetjie te kry en daai vermoë, die vermoë om koel gaatjies te sien op verder afstand op papier, die vermoë om, soos ek sê, die fynste details in 'n beeld te kan sien, is dan nou uitgelig met hierdie spesifieke model. Saam met die 8 tot 40 vergroting is dan nou uiteraard 'n klein bietjie minder elevasieverstelling, maar nog steeds 27 mils, wat meer as voldoende sal wees vir skote op gepaste kalibers tot, sê, 2000 2500 meter, en selfs daarna kan jy dan nou met 'n prism stelsel nog verder skiet. Nog 'n lekker voordeel op hierdie spesifieke model is die feit dat hy infokus tot op 10 meter, so 'n nader fokusafstand wat jy dan nou sal toelaat om beter dry fire training te kan doen en te kan oefen op korter afstand, wat voordelig is vir .22 skuts, veral .22 PRS, en dan daarmee saam nog steeds genoeg elevasie, soos ek verduidelik het, bo om ver te skiet, genoeg wind vir verstelling om jou dan nou in die game te hou. En dan nog 'n interessante ding, en dit is nou gemeenskaplik tot die res van die ZCO lyn, is hulle intelligent illuminasiesisteem. Nie net verstelbaar in intensiteit nie, maar daarmee saam ook dan nou groen of rooi, en dan is 'n stelsel met 'n brein agter hom wat dan nou weet wanneer hy nie gebruik word nie en afskakel om die battery te spaar. Simplicity is the ultimate sophistication. 'n Fast focus eyepiece, maar 'n locking eyepiece meganisme wat dan nou vir daai gevalle waar mense deur die teleskoop wou kyk en bietjie wou stel, net sal help dat hy daarom tot jou spesifikasies gestel is voordat hulle nou te veel begin peter. Die 10 of 15 mil turret mechanism en dan nou natuurlik 0.1 mil of MOA weergawe wat sou help vir die SA jagters mense en ook die F open Bisley mense. Rev indicators, selfs 36 mil main tube, en dan nog 'n ding wat vir my baie baie uniek en wonderlik op hierdie spesifieke model is die feit dat ten spyte van die vergroting die kruishaar nooit te groot raak op maksimum vergroting nie. 'n Langafstand teleskoop sal byvoorbeeld nooit regtig onder 15 vergroting gebruik word nie. Ek vind van 15 tot 35 is hy presies, selfs op 40 is hy nie te groot nie. En dan uit die aard van die saak het nog 'n lekker ding is hulle het so verskeie reeks kruishaar opsies of reticle opsies dat, jy weet, jy sal iets vind wat jy van hou. My spesifieke voorkeur is vir MPCT1X, is 'n baie eenvoudige op en af kruishaar. Jy weet, ek kom uit die PRS wêreld uit en, jy weet, ou het is daar geleer dat, jy weet, die kruishaar of die Christmas tree tipe van reticles is nodig. Ek het gevind my brein is net rustiger met 'n eenvoudige reticle. So aan die einde van die dag, jy het opsies wat jou dan nou uit die aard van die saak het nie net tevrede sal stel nie, maar ek bedoel, jy mag dalk nou net moet konsulteer iemand in die winkel om seker te maak jy kry die ding reg vir jou. Laastens, als is altyd 'n goeie deel by CMH Precision. So kom maak 'n draaitjie, gesels met daarmee die mense. Interessante feit vir julle ouens is, anders as meeste ander optiese vervaardigers voer CMH hierdie brand en verkoop hom direk aan die publiek. Jy koop effektief wholesales. Dit beteken hierdie teleskoop is nie net een van die bestes in die wêreld nie, 10 teen 1 die heel beste een, afhangende van wat vir jou belangrik is met 'n teleskoop, maar hy is ook die beste waarde vir geld. So kom maak 'n draai. Ek is seker jou budget sal heelwat verder gaan hierso. So kom maak 'n draai, kom kuier by RB hulle, kom kyk na hierdie pragtstuk van 'n scope en jy mag dalk soos ek jou hart op hom verloor.